Ek kry nou kom stap ek hier in die ateljee in. En ek sit my alles begin ek reg sit nou. En hier's 'n boodskap van 'n Japie Mulder af. Hy die boodskap lees so, kom ek lees hom gou vir julle. Hy die boodskap lees. Waar is ek nou? Goeiemôre Radio Stok. Dis Japie Mulder van die Rusverstoringsband. Ons het Afrikaanse treffer wat ek dink julle stasie sal van hou. Iemand het ons aanbeveel om dit vir julle aan te stuur om te hoor of julle dit nie asseblief sal luister en miskien sal speel nie. Die liedjie is geregistreer en ek wil julle die ISRC nommer stuur, wat hy toe gedoen het. Hy het toe die liedjie nou vir my gestuur. En ek het daarna geluister en toe dog ek, weet jy wat, nee, ek gaan hom nou gaan ek hom speel en ek het toe nou vir Japie gesê, en ek kan nou maar luister. So die liedjie gaan so 1:35 gaan ek hom speel. Die liedjie se naam is Rusverstoring deur die Rusverstoringsband. So dis blykbaar geskiet op oom Jan se plaas daar in die Parel. Ek weet nou nie wie se oom Jan nie en of oom Jan luister nie. En as oom Jan luister, goeiemôre oom Jan, ek hoop dit gaan goed aan jou kant. Maar ek gaan julle nou meer vertel. So sit terug en geniet die musiek. Geen pretensie, geen beheer. Okay, kom ons praat gou-gou oor hierdie Rusverstoringsband. Nou as jy gaan kyk na die video, sê hulle hierdie groep het saamgekom en die gitare en basgitaar en hulle het allerlei goede probeer. En hierdie video wat op hierdie ding is geskiet, daar op oom Jan se plaas in die Parel, reg langs die ou trekker en die sinkdakstoor en. En die band bestaan uit Stanley Hambley, 'n voorsanger in die snaaraanval, Japie Mulder met die bas en die oorspronklike idees en Piet Visser wat die pomp doen. Ek dink dis nou maar die trekklavier as ek dit nie mis het nie, of die concertina. Die liedjie is geskryf deur Japie. En hy sê ja, oom Jan se plaas, daar's klomp legendes op baie plaas gebore en daar word 'n skaapbout nooit oud nie. En dan sê spesiale dank aan alle ons pelle wat ons gehelp het, eintlik maar mal. Maar ons love julle vir al die vrouens wat al so gatvol is vir die song, want hulle moes dit oor en oor luister met die skietery. En die edit van die video, sterkte en liefde, daar kom nog twee. Nou okay, right, ek gaan nou die liedjie vir julle speel. Dan wil ek nou by julle ouens hoor, wat dink julle? Dink julle ons moet hierdie ene hou op houtstok? Hy klink so. Daar's 'n kroeg op Jan se plaas wat min mense van weet. Vrydag gaan ons soontoe om van die wêreld te vergeet. Bakkies kom al aangery met die sofpad langs. Almal is nou klaar gewerk, dis tyd vir 'n bietjie dans. Daar is vlamme in die dronk en die koole brand al rooi. Vir Jacques moet jy watch wat vir ons varkdoppe gooi. Musiek word net al harder, die sinkplaatdak sing saam. Die kinders speel sokker onder sterre en die maan. Dis Stanley op die snare en die Japie op die bas. Ou liedjies van die 60s, ons maak weer groot geraas. Dis Verstoring is die band wat die treffers lekker gooi. As jy nie 'n klaar gat is, dan is jy ook genooi. Dan Sunny dra skoene wat sy net vir kerk gebruik. Haar rokkie is mooi opgetrek vir die ooms om na te kyk. Die vloer is stof, die mense dans, die gees is lekker hoog. Manne gooi nog brandewyn, skat sommer met die oog. Van ver af kom die biere, ook nou deel van die span. Koelbox is vol ys gepak, dansstoele kom ook saam. Stanley rock om Jan se plaas, tot laat in die nag. Japie op die bas, doen net wat lekker lag. Dis Stanley op die snare en die Japie op die bas. Ou liedjies van die 60s, ons maak weer groot geraas. Dis Verstoring is die Wat die treffers lekker gooi. As jy nie 'n klaar gat is, dan is jy ook genooi. Geen verhoog, geen rookmachine, geen manager wat klaar. Dis glad nie rockstar lewens nie, net vriende wat baljaar. Ons speel vir vuur en liefde saam, vir kuier en vir wyn. Nie vir glans en liggies nie, dat sorge moet verdwyn. Dis Stanley op die snaar en die Jaapie op die bas. Ou liedjies van die 60s, voorspel net babelaas. Dis Verstoring is die band, wat die treffers lekker gooi. As jy nie 'n klaar gat is, dan is jy ook genooi. As jy nie 'n klaar gat is, dan is jy ook genooi. Nou ja, wat sê julle mense? Wat sê julle mense? Moet die liedjie bly of moet hy gly? Wat dink julle? Laat weet vir my 081 555 1006. Ek dink ons nogal 'n ou cool liedjie. So tipies, amper sê ek tipies Houtstok, maar ek dink nogal hy kan werk hier op Houtstok FM. 100.6 FM stereo, dis waar jy ingeskakel is. Jy kuier saam met my Louis Baartman vir die volgende uur en wat. Ek hoop jy geniet die musiek. Die stasie van al jou gunsteling treffers. Hier speel ons enige ding. Ons speel musiek wat ander radiostasies nie wil speel nie, mag speel nie, kan speel nie of nie lus het om te speel nie. En ons doen dit. Ons doen dit so waar as wragtig. Okay, so as ek nou gaan kyk, ek het nou gou met Japie gepraat. Oom Jan is blykbaar in Februarie oorlede. Hy is blykbaar in Februarie oorlede. Hy sê en die liedjie is geskryf in nagedagtes van oom Jan. Hy was mal oor boeremusiek. En Stanley, die man wat daar sing, hy bly tans op die plaas, by oom Jan se plaas. En nou sê Japie ook vir my, julle kan hulle op YouTube kry. Gaan kyk vir die Rusverstoringsband. Rusverstoringsband. Hulle is ook op Spotify en op Apple Music. Nou het jy dit. Baie dankie, so dis almal wat nou al gesê het. Kom ons begin hier onder. Louis, hy is 'n keeper, hy moet bly. O ja, hy bly. Dis Amanda van Vredendal. Hans Fischer, Hester Westraat. Nee, daai liedjie moet bly. Annelies, hy bly, hy bly, hy kan bly. En Tess sê nee, daai liedjie moet bly. Baie dankie Louis. En Fanny sê liedjie moet bly. Magda sê bly asseblief, ken die mense, ons mense. Magda, dit is Neptunism, nee, Neptunism. Hy kan bly, hy pas by ons en dit kom van Nicolina af. En dan het ek 'n boodskap hier gekry van Ananya Piper. Ananya Piper, sy sê, Louis, daai liedjie kan maar bly, dis ons mense, dis ons musiek daai. En laat mense voete juk. Ek waar, dis waar nogal, hè. Ja, en dan sê Jan van Ryn, die song is nou vir my, is 'n nou vir my, Jan van Langebaan af. Jan, moet jy nou die absoluut die een pyn in die hol wees hierso. Maar weet jy wat, die meerderheid wen, ons is 'n demokratiese land, so die liedjie bly.